Gerry, begin. Veel geluk. Lieve oma, omdat jij verjaart, mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Nog een pik. Lekker oma. Ai, kijk hoe mooi. Kijk hoe gaaf is dit. En wacht maar, Daar's 'n verpleegstertjie. Waar gaan jy, Annelien? Maar ek sê ek daai kant toe.